Yes, per roker is dis hy kom blank. Ja nee, Etienne gaan vir jou sê nee, die bureaucratie is bekort. Dit is belangrik. Ek sê net, dit is belangrik. Sien jy, ek het gesê, Wat, per roker is die, kan nie belangrik. Ja, die man soek nie sy bureaucratie. Dankie, net jy het daai game gewen ou waar ek load shedding gehad het. Not the fuck nie, chom, not the fuck. Maar ek het so goed begin nou. Ja, maar as geen met daar's baie min games waar jy 4-5 gaan wen nou. Baie. Just keep on chasing him, Rogan. Dis nou jy skak net 'n 4 of 5 in. Ja. Hey. Nou, as jy skop dan wie sou per weer. Nice. Kom maar. Weet jy wat 'n item om te koop op my Schwen? DKB, hardloopboot. Kry iets aan, kry 'n Vanguard. Nee. Ek weet presies wat om te koop. Ek wag. Wat 'n kakgame speel jy? Flight sim. Nee, ek speel nie Flight Sim. Dit is nie 'n car game nie. Nee, dis Maar Flight sim is siek, jong. Daar sy boot. Wat jy geprek. Goed hardloop. Nee, ek weet hierdie Hardloop. kills are fast enough. Hulle het gedink dit kan nie, maar dit het. Bly Zeus is aan ons kant, anders is ek net dood. Right lane. Item. Jy moet op sekonde 55 moet jy om hit en weg hardloop. Op presies op sekonde 55. Moet jy Hou hit al en koppel. As jy Nee, dit is net sien jy daar is 'n countdown aan. sekonde 55 Tom. Jy hoef nie al te doen is niks. Check it. 55. Slaan hom Doen al hit, weg. weg. Ja. Sien nou maar, hy sê stack in 'n pool timer. Ek sien nie dit nie, dis Jy alt inhou. Ja, ek sien nie stack timer nie. Wag, ek ons moet nou net fight. Ek sal nou kyk. Kry woods. Kom net hierdie fucking dood hè. Dit is net 'n bug op die game. Weet jy wat doen hy? Kan hy ook bou boot? Ons het twee tot daar suppose boost hom. Hulle moet 'n crimson guard en 'n harpe. Ja. Dames. Ja, jy moet. Ek bliksem ouma. Nee. Dit is staan. Hey, nou, bro. I'm not as jy verhaal. Afpak jy ook rijden. Hoor toe, gooi jou ulti dokter, gaan inwis. Dis hierdie zombies, ja, gee tot die einde van die fucking wêreld. Ja. Is by hom. Viper is ook daar. Go, boot, go. Dit is maar bliksem voor my hart. Weet jy of julle dit gesien het? Ek het gesien nou. Nee. Oh, yes. Yes, met jou shit, bro. Nice. Nice move. Wat die zombies? Ons Ons slaap van die zombies. Thanks, bro. Hold on, hè. Een ou moet altyd as aan dying is, moet een ou altyd net die ding target. Is kwaal. The fuck is jy? Yes, as die volke gaat hulle allemaal net inwil, so. Kak sommer my broer. Goed. So pat buddy. Daas. Oh, sy Rogan is hier met die daas.
Ja, maar nou, ek het so fucking min health. Kom maar, Vertraag, daar. hè? Daar. Het de L steel, het L steel. Ja, ek split dood. Ek het maar ingekom en gegooi. Kan iemand die tombstone doodmaak? Sorry, I was going for it, but I didn't want King to get away. I know there's a second one. Yeah, I'm dead. Got him. Wel daan. Ek het myself doodgemaak. Woeps. End mid. Push me now. Push mid vir end. Push me in. So fucked up nie met Templar Assassin speel. Yes. Nou daai ding. Hoekom hardloop die fucking witch doctor weg? Help die Bristleback. As Hoi, die Rogan staan. met Juice speel dan fucking is ek net van liewe donder, hoe kry jy die kak reg? Want ek geniet die hero glad nie so baie. Ek het eintlik die ander gerage want Rogan het fucking Zeus te hard gespeel, liewe poes. Ek het lekker items wat ek wil gooi, maar ek kan nie. Bliksem met jou plat dra. Snipe. Get out. You're done. Ja, Hy kyk is maar Nee, wat soek julle nou hierso? Fucking kaklaar. Ag, Nope. jene. Kom met jou sa. Kom met jou sa. Werk vir jou geld. ek bliksem so hard as hulle net Is hy dood hè? Again. Scorpion. Ja, ek kom net agter hom weer sy. Staan hom, Fok. Staan hom. Hy is te ver daar. Okay, kom, push vir in. Ja, met hom dood gaan het eintlik my tent dan buyback. Ja. Dis eerlik. Dan maak ek 'n push tank jou. Ek het jou armor aangesit. Sien so. Why? Why is she Kom focusing met on die me? tower. Push towers. We need to fight. Push towers. Ek wil Kom. fight. Kom ons kort jou daar, dat is nie. Ek bliksem vir hulle nou. Ek is alles nou. Wee, GG. Oh, what a kill. Hou hom net uit, Medusa. Let hom. Yes. Ek was het gewen. Dis GG daar. GG so I told you. easy.